Tesketi da ga bonguye. Net is am dit hierdie da. Dit hierdie kan jy kou. Wanneer toe moet ons vir God in die lippe dien? Wanneer wil ons vir God met hart begin dien? Onze groot mense gaan jy dra gewoon regret die. En op die meeste gaan jy gewoon regret die. Tira gira kerk heb gooi, tira die kerk heb gewoon rasoen, tira gira en op meeste ka, gaan we daar gaan die moet wa. Hoekom kan ons mee dien? Dat mense wat sal van aan sê, jy moet dan ran kwa, maar dit is hoe God vir my laat optree. Hy gee my die krag en die wil om so op te tree. Daai amsi dara oindra kami oin. Man uiteraard hom gauti ba oantotsa. Wanneer begin soek ons God se genade wat alreeds op ons gevestig is. Hier sit ons is deur God se genade. Hy is die een wat sorg dat jy aan die kant van die lewe is. Daarom wil hy in Romeine 14 vers 9 sê niemand lewe vir homself nie. Daarom as jy lewe tot eer van God. Sodat jy as jy sterwe kan sterwe tot eer van God. My mense, I know there are some people sitting here. They are thinking, what's going on of Turkey? But tonight, the glory of God will shine upon me. No matter what you think about me, or no matter what you see now and not take it, it's your story. From today, Netesahu, Annie Blom, hy is 'n moeder wat liefde aan mense se kinders verg. Hy is 'n vrou wat bewys wat aan die mammetjies gebewys het. Aan die mammetjies kan isa. As jy die mense ken, sal jy die mense ken. Daai mense het vir ons routine neergesit. Maar dan hou hom op. I think you know my grandfather, Okulu. That man was a man who was sitting every day, every night with the Bible. I just asked him, my grandfather, why did you sit with the Bible like this? He told me, I'm his son. I just want to die for him. I don't even over the degree make a good one again. Khabira ke titi sagu, titi gu kha, kharata waje ko. Khabke elo ba tres wasara kau khade wese. Kau khadra lokje. On khatira maye, as je manes as a priester. Jy moet as 'n priester beweeg in jou huis. Laat die voorbeeld wat op jou gesien word, op jou gevolg word. Gaan we daar tida tikida iko wap manyo. Or tita titi one number dirasa. But today, it's a special day for me. Jesus kira poison kay kudinga sari kapdak mi. Van hy is musi bas. Hy is die bas. Van daai persoon, hy is die bas. Hy het hom alreeds voor hom beplan het, toe het hy hom alreeds geroep. Hy het hom 'n naam gegee. You are sent out to work for God, not for the world. You cannot love the world and the things of the world, because that thing is not out of the Father. Hoe wil ons lewe met mense? Sê vir ons. Sê vir my. Laat ek myself die vraag vra. Hoe wil ons lewe? Die broer se kind, die ander se kind, hulle hou nie van mekaar nie, hulle praat sleg van mekaar, maar wat sê God? Hoekom kan jy nie vir God volg nie? Why? Why is it possible? Elop ke buruburu ga gona rati. Di kwedo. Tidak ke ek pas of praise my nie, maar ek wil hê die God se werke wat moet in my plaas vind, moet getuig. Ek moet nie vir die mens kan sê ek dien die Here nie. Dit wat God in my moet plaas, moet getuig. Laat jy op dit sien. Die persoon dien vir God. Hoe doet ek hier loka? En my mense kan gou gaan hier. God is 'n God. En hy word nie gebehaag nie.
Ala tidak kira si ma, tidak kira kuka. Saya dia ngara ika. Mang ai konsiderasi ui. Mang ai tera eloba tahu bahun wawa coco. Tidak kaja nira mati kawan angsa se pleta. Neba huda kakungo. Ulu pek. As I said, he won't play by the Kistan, but the men some would sing, take it Graila Bangova. Maar de loopbaan van mij, de wandelsbaan van mij, hoe wandelen ik op? Moet ik ook bewijs? Die kwedo. Die goede lik of de vreemdes. Maar één ding in die leven moet je onthouden. God is een God wat levendig is. Hij kan vonnis in je leven richten. Hij betreft die dat koers gee. Het sê, niet dat oei ha, die dagelijkse leven wat ik hier heb, het moet terwille van God. Het moet niet van iemand anders niet. Nou, hoekom moet ik leven of ik zelf leven? Mijn mensen, jullie moeten me net recht verstaan. Of jullie moeten me verkeerd verstaan. Maar ik is moe met die wereld. Really, I'm tired. Mas considera, gewoon dat dopo, ik gewoon ga slechten qua. Hoeveel malen moet ik zeggen dopo? Dan moet ik van moet slecht praten. Hoekom? Oh, my Father God, to bring me here, it's you, your life. It's not my life. He come as a light to this world. He come as a light, so that those who believe in Him must not be in the darkness. In time lang ignorantomna, kein mani hasi. Therefore, Andre, if nangap sanga tenaga haba, laat het niet donker worden nie. Let it not be dark. My mensen, ik zei net één ding. En ik zei net hij ding naar die Here toe. En ik zei, dank je me Here, dat je mij nog steeds kans geeft om jouw naam uit te roepen, zonder om te vrees. En ik zal mijn best proberen. En jij zal mij herder wees. Maar nog altijd, ik ben gewoon naar de jongen. Let I know. Ik zie scam op de noemen. Ik belief echt niet mensen niet. Ik zeg het. Omdat God niet wil zo heen. Let I know. Dat je familie goed is. Wauw goed man. Sing een goed man. Die daar om die ba. Die woorden maakt voor ons bij elkaar. Voor die onpluk. En als die dood voorbij is, dan vergeet je van je naaste. Why? Why? Tell me why. You got God's love, but you forget your own brother's love. Sa, tu koi wat kira. Hintaga. Titira eleba tu unwa ti kwasen. Titira eleba unwa koi koi musen. Ma, it's not that. De laatste dag zal ons elke ene verantwoordelijkheid gaan geven voor de rechterstoel van God. En die dag, hoe gaan geven ze verantwoordelijkheid? Ama uit die tiran zal gaan nou wow. Wanneer zal ons zoeken? When? Geliefdes, die Heer is altijd zo goed. Hij heeft ook nog steeds die genade voor ons gegeven. Kijk, hoe lijkt sommige van ons baie mooi. Dit is deur God se genade. Deur sy genade, sy liefde wat hy vir ons elke dag doen. Elke dag. Nou is dit net sê, nie wat kan, wow, safayandi ka ha. Gabetski safayanda. Net hallo, ek is lief vir jou. No, you will never do it. But God wants it. Elop king haba. Hare chegip kiraan kana mai. Hare ma weet God. Ik noem dit vandaag. God is een wonderlijke persoon. Hij zal die persoon, wat jy die minste ag, wat jy die kleinste vat, sal hy vat en een beter persoon maak. Daar gooi die oinga tobo. If you're going to help that person, leave him out. Please, leave him out. Let him live his own life.